Psalm 18 vers 1 en vers 20. Ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het, wat getrou bly tot in alle ewigheid en nooit die werke van sy hande laat vaar nie. Amen. Genade, barmhartigheid en vrede van God, onze Vader, en van die Here Jesus Christus, deur die werking van sy Heilige Gees. Amen. Dat ons daarin ook die wonderlike dade mag sien
geslag bind, ook deur die troue liefde. Ons vra U Vader dat U ons ook in hierdie vergadering met U Heilige Gees mag volmaak. Dat ons weer diep onder die indruk mag kom, dat ons U die Allerhoogste kom ontmoet. Ons bid U Vader dat U ons 'n hart sal gee wat dors na U woord. Dat ons wil hoor wat U Gees aan U gemeente sê. Daarom vra ons U Here dat U die woord mag seën, dat dit ryklik vrug mag dra, dat ons ook Vader in die besonder ook U mag belei as die een wat die oes gee, dat ons mag weet, o Here, dat ons met U oop hand leef. Ons dank U Vader vir al die gawes, ook die geestelike gawes wat U vir ons elkeen gee, wat U ook in die woord en deur die Heilige Gees ook uitdeel. Ons bid U Vader dat U met ons hierdie week sal wees, dat ons hand in U hand mag lê, dat ons oë mag hou op U Seun, ons getroue leidsman, die volleinder van ons geloof, en dat ons ook besig mag wees met ons roeping, dat ons mag soek U wil, dat ons ook Vader so gelei mag word, dat ons ook U koninkryk in ons lewens sal sien kom. Ons vra hierdie dinge Vader, omdat ons die kinders is, dat ons weet dat ons deur die Seun vrye toegang het tot U. Vader, ons dra hierdie stad en die land aan U op. Ons bid in besonder Here vir die owerheid, die owerhede wat U oor ons gestel het. Ons bid U Vader dat U ook dit so sal rig en lei, dat ons 'n stil en 'n rustige lewe mag hê, sodat U woord verkondig mag word, dat ons ook mag weet dat die kerk uitbrei. Ons vra hierdie dinge Vader, omdat ons weet dat U in alles ook die heilige wil laat kom. Daarom vra ons die Here dat ons ook mag beleef, ook met ons gebede mag meestry, dat U die ryk van die Satan te gronde sal lig. Daarom vra ons die Here, waar ook al U woord teëgespreek word, waar U woord nog nie gehoor is, gee tog Here dat U dit ook sal laat verkondig en sal laat glo. Ons dank U Vader dat U aan ons geloof gegee, en dat ons vra dat U dit ook in ons lewend en brandend mag hou, sodat ons uiteindelik voor U sal staan en volkomenheid ook U ewige vreugde mag belewe. Ons vra hierdie naam, ons vra hierdie in U Seun se naam, ons enigste verlosser, ons koning. Amen. Psalm 66 vers 6 en 7, ek sal verlos uit doodsgevare, nou dat ek weer kan asemhaal, my offers bring op U altare. 6 en 7, Psalm 66. Oh
Heidelbergse Katagisme, waarom word die Seun van God wat Verlosser beteken? Lees het weer, waarom word die Seun van God Jezus wat Verlosser beteken genoem? Omdat hy ons van al ons sondes verlos en by niemand anders enige saligheid te soek of te vind is nie. Glo die mense wat hulle saligheid en heil by die heiliges, by hulle self of iewers anders soek, ook in die enigste Verlosser Jesus. Nee, maar hulle verloon met die daad die enigste Verlosser en Heiland Jesus, alhoewel hulle met die mond in hom roem. Slegs een van twee dinge is immers moontlik. Jesus is nie 'n volkome Verlosser nie, of die wat hierdie Verlosser met 'n ware geloof aanneem, het in hom alles wat hulle vir hulle saligheid nodig is. Ons belig die Katagismes met die eerste hoofstuk van die Matthéüs Evangelie en ons konsentreer op vers 21. Die geslagregister van Jesus Christus, die Seun van Dawid, die Seun van Abraham. Abraham was die vader van Isak en Isak die vader van Jakob en Jakob die vader van Juda en sy broers. Juda was die vader van Peres en Sera by Tema. Peres was die vader van Hesron en Hesron die vader van Ram en Ram die vader van Aminadab en Aminadab die vader van Nagson en Nagson die vader van Salmon en Salmon die vader van Boas by Rahab en Boas die vader van Obed by Rut en Obed die vader van Isai en Isai die vader van koning Dawid en koning Dawid die vader van Salomo by die vrou van Uria en Salomo die vader van Rehabiam en Rehabiam die vader van Abia en Abia die vader van Asa en Asa die vader van Josafat en Josafat die vader van Joram en Joram die vader van Usia en Usia die vader van Jotam en Jotam die vader van Agas en Agas die vader van Hiskia en Hiskia die vader van Manasse en Manasse die vader van Amon en Amon die vader van Josia en Josia die vader van Jehonia en sy broers in die tyd van die Babyloniese ballingskap. En na die Babyloniese ballingskap het Jehonia die vader geword van Sealtiel en Sealtiel was die vader van Serubabel. Serubabel die vader van Abiud, Abiud die vader van Eliakim en Eliakim die vader van Asor en Asor die vader van Sadok en Sadok die vader van Achim en Achim die vader van Eliud en Eliud die vader van Eliasa en Eliasa die vader van Matan en Matan die vader van Jakob en Jakob die vader van Josef die man van Maria uit die gebore is Jesus wat Christus genoem word. Al die geslagte dan van Abraham tot Dawid is 14 geslagte, van Dawid tot die Babyloniese ballingskap 14 geslagte en van die Babyloniese ballingskap tot Christus 14 geslagte. Die geboorte van Jesus Christus was dan so. Toe sy moeder Maria verloof was aan Josef, voordat hulle saamgekom het, is sy swanger bevind uit die Heilige Gees. En Josef haar man, omdat hy regverdig was en onwillig om haar openbaar te maak, het hom voorgeneem om in die geheim van haar te skei. Maar terwyl hy dit in die gedagte gehad het, verskyn daar 'n engel van die Here in 'n droom aan hom en sê: Josef, seun van Dawid, wees nie bevrees om Maria, jou vrou,
by jou te neem nie. Want wat in haar verwek is uit die Heilige Gees. Sy sal 'n seun baar en jy moet hom Jesus noem, want dit is hy en sy volk van hulle sondes sal verlos. En dit het alles gebeur sodat die woord vervul sou word wat die Here deur die profeet gespreek het. Kyk, die maagd sal swanger word en 'n seun baar en hulle sal hom Immanuel noem. Dit is, as dit vertaal word, God met ons. En toe Josef uit die slaap wakker word, het hy gedoen soos die engel van die Here hom beveel het en sy vroue hom geneem. En hy het haar nie beken nie totdat sy haar eerstgebore seun gebaar het nie. En hy het hom Jesus genoem. Ons neem ons teksvers uit vers 21, die opdrag van die engel aan Josef gee. En sy sal 'n seun baar en jy moet hom Jesus noem, want dit is hy wat sy volk van hulle sondes sal verlos. Broeders en susters, net soos Sagaria kry Josef ook die opdrag om die kind se naam te gee. En hierdie opdrag wat die Here deur die engel stuur, is daar 'n ryk en 'n diep selfopenbaring van God. Hierin toon die Here aan ons wie hy werklik is. Die selfaanduiding van die naam Jesus is 'n samevoeging van twee Hebreëse woorde. Die een ken ons natuurlik as die Hebreëse naam vir die Here, Yahweh. Die ander naam, of die ander werkwoord het te maak met die woord van om te besit of om iets te hê. Wanneer die Here hierdie naam Verlosser in sy seun en aan sy seun aan ons bekend maak, dan wys hy ons presies wie hy is. Jesus, die Here verlos, of die Here red, of die Here se verlossing is in Jesus. Vanaand staan ons weer stil by hierdie wonderlike uitsonderlikheid van die Here Jesus se naam. En buite die evangelies waar die naam van Jesus, wat hy gegee moet word, vermeld word dit verbind aan sy koningskap. Ek lees vir ons die gedeelte in Lukas 1 vers 32 en verder. Dit is waar die engel met Maria praat, en die engel sê vir haar, moenie vrees nie Maria, want jy het genade by God gevind, en kyk, jy sal swanger word en 'n seun baar, en jy moet hom Jesus noem. Hy sal groot wees en die seun van die Allerhoogste genoem word, en die Here God sal aan hom die troon van sy vader Dawid gee. Hy sal koning wees oor die huis van Jakob tot in ewigheid, en aan sy koninkryk sal daar geen einde wees nie. Wanneer die engel met Josef praat, dan sê hy net in kort, want dit is hy wat sy volk van hulle sondes sal verlos. Die lang verwagte Messias, die gestuurde een, is die een wat die verlossing bewerk. Wat die Here hier in hierdie naam van ons Here Jesus na vore bring, is dis twee aspekte. Die een dat hy die besitter is, in daardie sin die skepper of die maker, nie net van die skepping nie, maar die besonder dan van die volk Israel self. En dit is die besonderse van die kerk van die Ou Testament, is dat die Here dit in die
besonder openbaar dat dit sy keuse was, dat dit hy is wat dit bewerk, dat hy die besitter is van hulle. En daarmee saam dat hy die vermoë het, dat hy die bewerker is van hierdie verlossing. Een van die verse wat dit seker die mooiste saamvat is Eksodus 6 vers 6, waar die profesie, dit wat in die Here Jesus saamtrek, in breë en verskillende woorde weergegee word. Eksodus 6 vers 6 staan daar waar die Here vir Moses sê, daarom sê aan die kinders van Israel, ek is die Here, en ek sal julle onder die harde arbeid van die Egiptenare uitlei en julle red uit julle slawerny, en ek sal julle verlos deur 'n uitgestrekte arm, deur 'n groot strafgerigte, en ek sal julle as my volk aanneem en vir julle 'n God wees. Die naam Jesus maak vir ons die verlossing van God duidelik. Hier is verskillende aspekte, ons lig 'n paar uit. Die een het ons nou reeds aangeraak. Dit is dat die Here die maker is, die skepper is. Maar omdat hy die maker is hy ook die losmaker. Soos wat die Here in die Ou Testament spesifiek verduidelik deur die losmaking of die uittog uit Egipte, en die slawerny wat die beeld van die sonde en die dood is. Wanneer die Here as skepper homself openbaar, die maker, dan handhaaf hy ook, maak hy los dit wat nie van hom af is, dit wat nie by hom hoort, dit wat nie verbind word aan wie hy is. Wanneer die Here hierdie losmaking doen, omdat hy die maker is, dan is daar ook die wegvat, die wegneem, die uitlei. So is 'n groot gedeelte van die Ou Testament gewy aan hierdie geskiedenis. Ons het in die geslagsregister van ons Here Jesus ook van die Babyloniese ballingskap gelees, jy kry presies dieselfde element daar, dat wanneer die Here hulle weer terugbring, met dieselfde aspek na vore kom, dat die Here sê, ek handhaaf wat myne is, en ek maak los wat nie daar hoort nie, en ek vat jou op die weg, hou jou veilig, bewaar jou. Dan kry mens die uitbring, die Exodus, maar ook die inbring, in die vreugde inlei van die Here. Dit alles, al hierdie aspekte is opgesluit in die naam van ons Here Jesus. Wat die Here vir ons openbaar, en dit ken ons van kindsbeen af, is dat hierdie verlossing, hierdie geluk, hierdie saligheid alleen by hom te vind is. Wanneer die Here die oorgang bewerk tussen die uittog en die intog, dan is daar 'n naamsverandering wat Moses vir Hosea gee, wat spesifiek hierdie punt aandui, dat die Here persoonlik betrokke is by die redding. So staan daar in Numeri 13 vers 16, dit is die name van die manne wat Moses gestuur het om die land te verken. En Moses het Hosea, die seun van Nun, Joshua genoem. En ons ken Joshua as die inleier, Moses was die uitleier. Wanneer hy dan hierdie naam, jy kan hoor, dis maar net 'n lettertjie of twee wat hy verander, dan sit daar 'n wonderlike Godsopenbaring in. Hosea beteken hy verlos, of dan kan ons dit ook breër vertaal met die verlossing in die algemeen. Maar wanneer
Joshua nou die opvolger van Moses word, dan bind hy dit spesifiek aan die persoonlike naam van God. Die Here is die verlossing, of die Here gee die verlossing, Josia, waarvan Jezus natuurlik op teruggaan. So leer die apostel ons in 1 Timoteus 2 vers 5 ook, want daar is een God en een middelaar tussen God en die mense, die mens, Jezus Christus. Daarom, broeders en susters, moet ons vanaand weer stilstaan by hierdie belydenis, want ons bely dit wat die Here ons leer, en anderwoorde, hy sê vir ons, jy moet hom Jezus noem. Dit is openbaring van God self, dit is nie maar mense wat vir die Here iets noem nie. Dit is die Here wat homself bekend maak, en dan bely ons dit, dan sê ons, die Here is ons Here, Jezus is ons verlosser. Maar wanneer ons sê Jezus, dan sê ons persoonlik en alleen. Nou moet ons, broeders en susters, in hierdie tyd ook weer die blik laat val wat rondom ons aangaan. Ons gaan 'n paar snitte maak, sodat ons kan sien dat wat ons vanaand hier bely, word nie deur almal. Die Katagisme se tweede vraag wat ons gelees het, gaan spesifiek daarop in, om natuurlik ook die Rooms-Katholieke daarop ook te antwoord, wat ons nog steeds moet antwoord, maar dit is nie ons groot opponente in die landstreek waar ons bly nie, maar ons moet dit weer doen. Ons glo nie in Jezus plus iets anders. As ons sê Jezus, Josia, net hy, die Here alleen red, dis nie eers maar net in die algemeen te sê, dan handhaaf ons dit wat ons die laaste 500 jaar teen die Rooms-Katholieke sê, moenie Maria byvoeg nie, moenie goeie dade nog byvoeg nie, moenie allerhande ander heiliges byvoeg nie, Jezus alleen. Maar broeders en susters, dit wil strap ons ook in ons eie lewe in hierdie slaggat. Dit gaan terug by wat ons vanmôre genoem het in die vooruitsig wat ons het, is die Here wil in ons lewe op volgende Sondagoggend oor die woorde van ons Here Jezus, dit is volbring ook na te dink. Daarom is die Katagisme so skerp oor dit, of Christus red heeltemal volledig alleen, of hy is nie die ware verlosser nie. Waarom so skerp? Omdat dit in die naam van die Here Jezus geleer is, dat die Here dit openbaar, dat hy is die besitter, en hy is die bewerker van die verlossing alleen, in al die fases, van die skepping af, die losmaking, die wegneem, die exodus, die veilig hou op die pad, inbring in die beloofde land, of in ons permanent hemel. Broeders en susters, ons leef ook in 'n land waar daar ook baie meng godsdienste voorkom. In Hebreë word dit ook die voorvader aanbidding genoem, of die animisme genoem, en dit is belangrik, omdat baie van die mense met wie ons te doen het elke dag, glo hierdie dinge onwetend, of glo dit, en ons dink baie keer dat dit dieselfde is as wat ons bely. Iemand wat in voorvader aanbidding glo, is iets heeltemal anders as wat die Christendom glo. Dis 'n opeenvolging van geslagte, selfs wanneer jy moet baie mooi daarop let, en ons kan bijvoorbeeld die ZCC's hier noem, alhoewel hulle baie voorbeeldig is in hulle lewe, in hulle teologie, daar geweldig fout, selfs as hulle oor Jezus praat. Die geslagte word aan mekaar gebind, die voorgeslagte, ergens is daar ook by Jezus figuur. Maar die verlossing kom, en die inrigting van die lewe
weer hoe die voorgeslagte besluit, voorvaders. Daarom, broeders en susters, jy sal dit ook nou in die politiek sien, jy sal dit ook as jy goed oplet sien, dat dit ook nog spring lewendig is, ook in baie van die politieke besluite, dat daar 'n voorvader aanbidding is, wat teespreek wat ons vanaand is, bely, Jesus alleen. Veral in die tyd wat ons nou leef, tyd na apartheid is dit belangrik dat ons hierdie aspek weer na vore bring. Sê, wanneer ons Jesus bely ons soos wat die Here ons geopenbaar het. Die verlossing is alleen by hom. Daarom moet ons nie skaam wees. Ons moet ook nie outomaties aanneem dat almal wat iets oor Jesus sê, bedoel dit as die enigste verlosser. Daarom sê die Katagisme sê dit spesifiek op die katholieke gerig, dat hulle ook oor Jesus praat, maar dat hulle Jesus plus die heiliges, Jesus plus die goeie werke bedoel. Daarom, broeders en susters, as ons elke Sondagoggend die wet van God hoor, ons bely, ons sê aan die einde van ons gebede, vergewe ons ter wille van Jesus Christus, dan mag daar nie in ons agterkop wees, maar ek het daarom nog dit gedoen en ek het daarom nog dat gedoen. Jy sal sien, broeders en susters, die Heilige Gees en die woord van God is baie gestreng oor hierdie punt, omdat letterlik ons hele verlossing afhang of ons Jesus alleen bely. Die rede is eenvoudig. As daar iets van ons eie werke of iets van ons eie geregtigheid of iets van 'n selfdoen godsdiens inkom, dan word die hele uitslag van ons verlossing op losse skroewe gesit. Dit is werklik gevaarlik, want dit bring ons in 'n valse gerusheid. Daarom as die wet van die Here gelees word, is die bedoeling juis ook dat ons die aakligheid van ons eie sonde insien, die totale verlorenheid wat ons het in ons sonde dood, sodat ons vlug na Jesus Christus alleen, die enigste verlosser. Om hierdie punt, broeders en susters, in jou eie lewe en in die publieke lewe te handhaaf, is nie maklik. Die hele dispuut tans in die westerse wêreld, ook in die westerse Christendom, ten opsigte van die menseregte, gaan oor hierdie punt. Is Jezus maar een van baie verlossers, of is hy die enigste een? Die oomblik as jy sê die enigste, soos wat die Here ons leer, ons moet sê, is daar 'n insluiting en 'n uitsluiting. Daar is 'n binne en 'n buite. Die Here bedoel dit juis ook so, broeders en susters, nie net in die uitwerking van sy uitverkiesing nie, maar in die besonder die grenslyn tussen die kerk en die wêreld. Kan jy onthou van die meisie wat 'n demoon in haar gehad het, wat so agter Paulus aangeloop het in Handelinge? Dan skree sy heeltyd, die demoon laat haar dit skree. Hy verkondig of hulle verkondig 'n weg van geregtigheid, 'n weg van verlossing. Dan beveel Paulus demoon om uit daaruit te gaan, en dan is daar 'n geweldige moeilikheid daaroor. Die klein verstellingkie wat die duiwel ingebring het, is die of die. 'n verlosser of die verlosser.
broeders en susters, beteken dit ook wanneer ons in die openbaar gesels oor normes en waardes, wel eintlik oor die beginsels in die samelewing, dan moet ons versigtig wees om nie maar van die kerkse standpunt te praat nie. Vind nou vreemd. Maar ons moet oor die kerkse belydenis praat. Die engel sê dit ook, hy sal genoem word die Seun van die Allerhoogste. Daar's 'n groot verskil tussen 'n standpunt en 'n belydenis. Een van die verskilpunte is juis hierdie of 'n die, 'n verlosser of die verlosser. Die Satan in die wêreld gee eintlik nie vreeslik om as ons gemeente sou sê, ons aanbid 'n verlosser nie. Hulle sal sê, dit is jou goeie reg. Ons het selfs 'n handves en 'n wet daaroor, jy mag maar dit doen. Jy mag maar binne jou kerkgrense sê, Jesus is vir jou 'n verlosser. Maar moet dit nie op ander mense afdruk nie. Moenie sê hy is die verlosser en die enigste. Jy sal sien, broeders en susters, dat die ongemak wat die wêreld baie keer met die kerk het, ook met die etiese uitsprake wat die kerk maak of baie keer verswyg, gaan terug na hierdie saak van die naam van Jesus. Is dit die naam soos God dit sê? Of is dit 'n naam wat oor God gesê word? Want uiteindelik is alle afgoderry maar mense wat vir hulle eie uitdinksels name gee. Dit mag ons gemeente nooit wees. Ons mag nooit daartoe verlei word. Soms genadiglik het die Here dit nog in ons lewens nie laat plaasvind nie, maar dit kan gebeur. Dat die Here soms die kerk in vervolging stuur. Vervolging in die kerk laat uitbreek oor hierdie punt. Dit is 'n verskriklike ding, want mense verloor hulle lewe, gemeentes word uit mekaar geruk. Dit is geweldig erg om daardeur te gaan. Dan bring die woord van die Here en die Heilige Gees elkeen dan tot hierdie punt. Sê, 'n of die. 'n verlosser of die verlosser. Ons mag dus, broeders en susters, troos vind uit die naam van ons Here Jesus. Ons kan vanaand weer met dankbaarheid vasgryp dat in die naam van die Here sê, ek is die maker en ek is die volmaker. Ek is die begin en die einde. Die Here Jesus sê dit letterlik vir ons so. Hy is die A en die Z. Hy is die begin en die einde. Wat beteken, waar jy ook al trek in jou geloofslewe, want ons is nie almal op dieselfde plek. Daar is mense wat dalk nog jonk in hulle lewe is en dalk nog pas begin het. Daar is mense wat al ver gevorderd is in hulle lewe. Maar waar jy ook al op hierdie tog is, God wat maker is, losmaker is, jou op die pad bewaar, jou uitvat en invat, mag ons weer bely in die naam Jesus sit daar 'n verbintenis van die begin met die einde. Die Here sal klaar maak wat hy in jou lewe begin het. Is dit nie wonderlik? Baie van Paulus se briewe skryf hy en dan sê hy, ek het 'n ruk by julle gebly en ek het 'n klomp keer vir julle gepreek. Hy sê nou skryf ek vir julle 'n brief sodat klaar gemaak kan word wat begin is. Dit is 'n troos, broeders en susters. Die Here laat nie die werke van sy hande vaar nie. Daarvoor het hy Jesus gestuur. Dikwels gaan ons deur ontsaglike storms. Ons gaan in die windstiltes van twyfel in. Soms is daar selfs kere van openlike ongehoorsaamheid.
wanneer die Here Jesus sy naam aan sy gemeente bind, soos wat hy hier doen, dan mag ons vanaand weer die troos hê, God doen nie halve werk. Die Here maak klaar en voleindig wat hy begin. Ons mag dus uitsien na die ingaan in sy koninkryk. Ons het dit al 'n paar keer genoem wat die Here Jesus gelykenisse vertel, gaan in die vreugde van jou Here in. Met ons lewe hier op aarde het ons te maak ook met ons tog, met ons reispad van uit en in. Die Here is van A tot Z daarmee met ons besig. Broeders en susters, in die naam van ons Here Jesus, hy wat die verlossing is, hy wat die verlossing bring, die enigste verlosser, sit daar ook vir ons 'n vermaaning in. As 'n wet wat die Here byvoorbeeld gegee het vir Israel en sê, omdat ek julle uitgelei het uit Egipte uit, mag julle nooit weer terug gaan Egipte toe. Hulle het dit wel ook begeer, ons ken dit ook goed. Maar die Here vir ons daardeur leer is, wanneer ek jou losgemaak het, omdat ek jou aan my vasgemaak het, moet jy ook los wil wees van waarvan ek jou losgemaak het. Het gaan met ander woorde, broeders en susters, oor ons heilig maak, en ons sal in die besonder nou daarby kom, wanneer ons by die tweede naam van ons Here Jesus kom, die Christus. Dat die Here ons, omdat hy ons aan hom vasbind, omdat hy sy naam aan ons bekend maak en sê, ek sê vir jou, ek is jou verlosser, ek maak jou vas aan my, ek maak jou los van jou sonde, los van die dood, los van die Satan. Dit is ook 'n verpligting op ons lewe, om vas te maak aan God te wil lewe. As dit troos in, die Here handhaaf sy beloftes, die Here volvoer, bring tot 'n volledige einde wat hy aan ons beloof. Daar sit ook 'n heiligmaking, 'n los wil wees van die sonde, wat die Here in sy naam aan ons koppel. Dat die Here ons leer, waag ons dit ook in die geloof, om elke Sondag hierdie wonderlike naam Jesus te bely. Ons doen dit gewoonlik in die oggenddienste. Soos wat die engel gesê het, hy sal genoem word Seun van die Allerhoogste. Die Here Jesus as die woord van God, die Heilige Gees, het vanaand ons weer onder die uniekheid van sy redding gestel. Daar is nie 'n vierkante meter waar jy gaan loop hierdie week, waarvan Jesus nie sê dis syne nie. Die oomblik wanneer ons dit besef, broeders en susters, dit het geweldig baie implikasies. Dan gaan daar 'n wye perspektief in ons lewe ook. Ons verstaan dat die Here sê, ek het jou losgemaak, maar ek bind jou aan my ewige koninkryk, aan my ewige koningskap, aan my unieke manier van redding. Jy gaan hierdie week weer baie mense ontmoet. Sommige van hulle gaan jy ken, ander van hulle gaan jy dalk nie ken nie. Dis nie toevallig nie. Die Here het jou vanaand weer opgekommandeer vir sy unieke redding, sy uitdra. Soms gaan dit wees om iemand te bemoedig.
Soms gaan dit wees om vir iemand te sê, jy mag nie so maak nie, want daar is 'n God wat red, en daar is 'n God wat oordeel. Nie al die ontmoetings wat ons met ons medemens gaan hê, gaan dalk gemaklik wees nie. Die Here bind ons vanaand weer in onder sy naam, sy unieke naam, sy onvervalsbare naam. Die Here red alleen. Wanneer die Here ons nou weer uitstuur vanaand die wêreld in, dan moet ons gedagtes, dit wat ons praat, dit wat ons doen, deurdrenkt wees van die naam Jesus. Dit wat God oor ons en in ons profeteer, deur sy naam aan ons te bind, duidelik word. Die Here red alleen. Amen. Kom ons bid. Dierbare Vader, ons loof U dat U die enige Here is, dat U verlossing uniek is. Ons dank U, Here, dat dit tot ons elkeen persoonlik gekom het, dat dit aan ons verkondig is, dat ons dit mag glo. Vader, bewaar ons, dat ons U naam verloon. Ons bid, Vader, in besonder, waar ons hierdie week met ons roeping besig gaan wees. U ons tog vul met U Gees, dat die naam van U Seun, ons Here Jesus, wat ons vanaand bely, ook in ons woorde, gedagtes en dade na vore sal kom. Vergewe ons, Here, as ons U naam teëgespreek het. Ons dank U dat U ook sal klaarmaak wat U in ons lewens begin het. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Laat ons die Here vereer met die offer van barmhartigheid. Psalm 116 vers 4 en vers 7 het jou verlos en aan jou welgedaan. En dan vers 7, ek sal hom prys vir sy verlossingsdade en by die kelk van heil, dit is by die beker van verlossing, sy naam vermeld.
4 en 7, Psalm 116. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. Amen.